Goeienaand almal. Baie bly om julle vanaand weer terug te sien hierso. Die van julle wat gisterand gemis het, daar was 'n paar wat gisterand gemis het. Die opname is daar. Dis nodig om hom te kyk om maandag aand te laat sin maak. So as jy gisterand gemis het, kry die opname. Sean, dit was seker waar hy hom post waar hy beskikbaar is. Maar dis nodig om gisterand sin te kyk om maandag aand sin te laat sin maak. Maandag aand het ons begin gesels oor die Sabbat en ons het dit so half in die lug gelos. Ons het gesels oor wat die Bybelse perspektief oor die Sabbat is en wat die Bybel leer oor die Sabbat, maar ons het nooit by die vraag uitgekom by die wat nou nie. So gisteraand het ons by daai vraag probeer uitkom, die wat nou. Hoe het ons gekom waar ons is vandag, waar 98% van Christendom Sondag onderhoudende Christene is. En ons het diep ingegaan in die geskiedenis van die laaste 2000 jaar se Christendom en ons het gekyk na die ontwikkeling van die vroeë Christenkerk, die eerste disippels wat Sabbat onderhoudend is, tot waar ons uiteindelik vandag is, waar die grootste deel van Christendom op 'n Sondag aanbind. So, as jy nie gisterand hier was nie, asseblief probeer daai lesing in die hande kry en kyk dit, anders gaan die Sabbat boodskap vir jou 'n halwe boodskap wees. Het gaan nie tot sy volheid kom nie. Vanaand het ons 'n heel ander tema. En vanaand se onderwerp is seker een van die moeilikste onderwerpe om aan te bied, maar ook vir baie mense om te hoor. Want hierdie onderwerp spreek tot iets wat ons harte raak. Dit is nie net teoretiese kennis oor wat die Bybel leer nie. Dit gaan oor iets wat elke een van ons waarskynlik al kom seermaak het. En dit gaan oor die grootste wapen van Satan se chaos. En dit is die dood. As hy net verbykom. Hy gaan vries wees, as ek nou bykom. Dit is die dood. Niemand van ons wat hier sit, dink ek, kan eis dat ons nog nooit geraak is deur die dood nie. En ek wil vanaand vir jou die realiteit en die slegte nuus gee. As jy nog nie geraak is deur die dood nie, dan kom dit nog. Ergens gaan jy iemand verloor vir wie jy lief is, of iemand wat vir jou lief is, gaan jou verloor. Dis die realiteit van die lewe. Elke mens gaan dood. En ons niks wat jy en ek daaraan kan doen, om dit te ja, ons kan 'n goeie, gesonde leefstyl handhaaf, en ons kan probeer om kwaliteit lewe te hê, en ons kan onsself beskerm op maniere wat vir ons sin maak. Ons dra veiligheidsgordels, en ons sluit ons hekke, en ons doen allerhande goed om onsself te beveilig, maar ergens gaan dit gebeur. Jy of ek al van nou, dit gaan gebeur. En daar is min onderwerpe wat soveel onsekerheid in die mens wakker maak, soos die dood. Daar's min dinge wat ons so baie laat wonder, soos die dood. En miskien is dit omdat iemand van ons al daar was nie, dat ons hierdie wonder het daarin. En vir ons is daar net een bron van waarheid, en dit is die Bybel. En dis as jy en ek hierdie worstel, of hierdie wonder, of hierdie onsekerheid in ons het, oor die dood, moet ons die antwoord daaroor gaan soek in die Bybel, in God se woord. Hierdie naweek, op 2 November, is dit 3 jaar vandat ek my, in aanhalingstekens, klein boetiekie verloor het. In 'n motorongeluk. Hy was eintlik
my suster se seun. En as gevolg van 'n tienerswangerskap het hy saam met my in die huis groot geword. So my ouers het hom groot gemaak as my boetie. En dit was die seerste wat die dood my nog kon maak het. Was by die verlies van wie ek as my klein boetie gesien het. En ek dink as ons hier vra, wie het al daardie seer ervaar, gaan daar baie hande opgaan. Ons weet hoe seer is dit. En 'n deel van daardie seer het gaan gepaard met die onsekerheid van wat dit inhou. Ek vertel vir jou hierdie inleiding sodat ons op dieselfde bladsy is oor wat in my hand aangaan wanneer ek hierdie lesing aandoen. Ek weet dit kan moeilik wees vir mense om die Bybelse waarheid oor die dood te aanvaar. En ek bring nie hierdie lesing soos ek die Bybel verstaan onsensitief nie. Ek probeer sensitief wees vir die feit dat hier dalk iemand sit wat seer het as gevolg van die verlies wat hulle gehad. Dat hier dalk iemand sit wat hulle self al vir jare dalk troos met 'n sekere idee oor die dood wat vanaand dalk uitgedaag gaan word. So, al die ander lesings is gewoonlik baie teoretiese, feitelike inligting, dis wat die Bybel sê. Dis maklik om dit te aanvaar, maar wanneer dit by die dood kom, is dit iets wat ons hart raak. En dit is van kardinale belang dat ons weet wat gebeur in die dood. En môre aand se lesing maak die doodlesing bietjie meer duidelik. Ons laaste lesing. Waar gaan 'n mens as jy doodgaan? Dis die vraag wat baie mense vra. Waar eindig jy op? Gaan 'n mens ooit enige plek heen? En mense is bietjie angstig om hierdie vraag te vra. Want dit is 'n bestemming wat ons nie weet of daar enige terugkom van is nie. Word ons maar net bloot uitgewis sonder enigiets ooit daarna? Bevind ons dalk die oomblik van dood in die hemel? Bevind ons dalk in die hel? Bevind ons dalk soos party geloofsgemeenskappe, spesifiek die Rooms-Katolieke Kerk glo, ergens in 'n spasie tussen die hemel en die hel, die tipe vage vuur waar ons net eers bietjie moet brand om rein genoeg te wees om in die hemel in te gaan? As baie van hierdie vrae, as baie van hierdie leringe wat geleer word oor die dood, en vir ons om te weet wat werklik gebeur met die dood, het ons nodig om in die Bybel te gaan soek. Ons kan nie net aannames maak gebaseer op wat ek al in 'n kerk of by 'n begrafnis gehoor het. Henry Beecher lê op sy sterfbed en hy sê, "Now comes the mystery." En vir baie mense is dit die ervaring van doodgaan. Ek het by verskeie doodsbeddens in my lewe al gestaan. Die mense wat binnekort gaan sterf of wat besig is om te sterf. En mense benader dit uit verskillende hoeke uit. Mense beleef dit verskillend. En dit het nie altyd te doen met mense se vertroue in Christus nie, want ek het by mense se sterwensbed al gestaan wat geveg het teen die dood, maar wat ek oortuig in my hart was, kinders van die Here is. Maar hulle veg hierteen. En dan het ek by ander mense gestaan wat ook mooi goeie kinders van die Here is en hulle laat gaan en hulle gaan rustig in die dood. Wat maak die verskil? En ek het tot die gevolgtrekking gekom. Dit het nie te doen met ons geloof in Christus nie. Dit het te doen met die oortuiging dat ek weet verseker wat kom hierna. En selfs goeie gelowige Christene kan nog steeds onseker wees en bang wees.
En daarom is die reaksie om te veg teen dood. Sokrates neem sy eie lewe. En soos dat hy die gif drink, word sy woorde opgeteken, farewell, hy is nog nie daar nie, I go the way of all flesh, but whether to life or oblivion, I know not. En hoe tragies moet dit nie wees, om nie te weet, wat hierna gebeur nie. Hartseer en 'n onsekere pad om te loop aan die einde van ons lewe. En dit wag vir ons almal. Ergens in Richmond, Virginia is daar 'n grafsteen. En op hierdie grafsteen is daar geskryf die volgende woorde. Hy is baie stadig vanaand, ek sal probeer om vinniger te gaan en dan op te vang. So, die volgende woorde op hierdie grafsteen geskryf. Stop my friend as you go by. As you are now, so once was I. As I am now, you soon shall be. So prepare yourself to follow me. En hier kom iemand verby en skryf op hierdie grafsteen, jy weet, met verf of met 'n koutjie of iets. Die volgende woorde, I'm not content to follow you until I know just where you went. En dit is humoristies verby, want ja, jy kan sê ons almal gaan in die dood in, maar ek wil nie agter jou aangaan as ek nie weet waar jy is nie. So waar gaan 'n mens wanneer hy sterf? Ek het nou die vraag gevra. Gaan hy hemel toe? Gaan hy hel toe? Gaan hang hy ergens 'n bietjie rond in een of ander vage vuur vir 'n rukkie? Of slaap 'n mens dalk? Is 'n mens dalk onbewus? Is daar hoop aan die ander kant van dood? Of is dit nou maar die einde van hierdie lewe? En daar's niks ooit daarna nie? Is dit een of ander groot avontuur, of is dit net een eindelose stilte vir altyd? Is ons totsiens aksies, die rouproses wat ons doen by 'n begrafnis, is dit die finale totsiens met nooit iets daarna nie? Of is die dood dalk 'n pouse tussen twee ewighede? Waar is ons geliefdes wat al gesterf het? Jare gelede is daar 'n man met die naam Job in die Bybel. Ons het laasweek ook na hom gekyk. En Job word getuister deur die verskriklikste dinge in sy lewe. Hy verloor al sy besittings, hy verloor sy gesondheid, hy verloor sy eiendom, hy verloor sy diere, maar die ergste wat hy seker verloor is al sy kinders. Eenslaan. En Job vra 'n vraag wat ek dink die fondasie lê vir die gesprek oor die dood. In Job 14 vers 14 sê hy, as 'n mens sterwe, sal hy weer lewe? En is dit nie die mees kritiesste vraag wat ons moet beantwoord oor die dood nie? As 'n mens sterwe, sal hy weer lewe? En daardie vraag kan ons net beantwoord uit die Bybel uit. Want God is die enigste een wat die antwoord kan hê op daardie vraag, want jy en ek was nog nie daar nie om dit te kan antwoord nie. In Jesaja 26 vers 19 gee die Bybel vir ons die antwoord. Dit sê, die dode sal herlewe, my lyke sal opstaan, waak op en jubel, julle wat in die stof woon, want die dou is 'n dou van die lig, en die aarde sal aan skimme die lewenslig skep. Kan ons hier 'n bietjie iets doen mee? Met ander woorde, die dode sal weer opstaan, volgens die Bybel. En die aarde sal aan skimme die lewenslig skep.
So ja, volgens die Bybel is daar een of ander lewe na die dood. Daar's 'n opstanding uit die dood uit. Lyke sal lewe. Die dooies sal weer lewe. Die vraag is, hoe lyk dit? Hoe lyk dit prakties vir mense wat gesterf het? As die Bybel sê ons geliefdes wat dood is, sal weer leef, dan kom die vraag, maar wanneer? Wanneer en hoe? Wat gebeur wanneer 'n mens sterf? Wanneer kom hierdie lewe? Een van die mees aangehaalste hoofstukke in die Bybel, wanneer dit oor die dood handel, het te doen met, of vind ons in Prediker 12. En Prediker 12 het 'n mooi uiteensetting van verskeie verduidelikings van die dood. En een van die dinge wat Prediker 12 sê, dit is 'n bietjie frustrerend vanaand hierdie. Kom ons kyk of ons hom reg kry, dan gaan ons makliker gaan. Nog weer. Een van die dinge wat Prediker 12 sê, is om die dood soos volg te verduidelik. Die stof sal na die aarde terugkeer soos dit gewees het, en die gees sal na God terugkeer wat dit gegee het. Nou, hier lê die sleutel om die dood te verstaan, is die woord wat die Hebreëse skrywers gebruik vir gees. En ons gaan daai woord 'n paar keer in die Bybel kry. En dit is ruach, die Hebreëse woord wat gebruik word vir gees. Ruach. En eintlik is dit nie 'n uitspreekwoord nie, dis eintlik 'n klankwoord. Ruach. Klink soos asemhaling. Ruach. Dit is hoe hulle dit uitspreek. Hulle sit nie daai ge in wat ons later, wat die Hebreëus later begin is ruach nie. Dis eintlik 'n klank van die woord. En wat Prediker sê is die stof gaan na die aarde terug wanneer 'n mens sterf. Die gees, die ruach, keer na God terug wat dit gegee het. En wat is hierdie ruach? Wel, in die Hebreëse taal beskryf hulle dit as asem. Die vertalers maak dit gees, maar in Hebreëus beteken die woord asem. En met ander woorde, wanneer 'n mens sterf, dan vat die aarde die elemente waarvan jou liggaam gemaak is terug. Jy gaan verloor, en hoe dit ook al gebeur, vir partye lê lank in 'n graf en vergaan mettertyd, en ander word veras, en hulle die proses word net aangehelp. Ek kry baie die vraag, is verassing verkeerd? Nee, dit is nie. Al wat verassing doen is, dit jaag hierdie proses aan. Dis al wat dit doen, dit maak dit net vinnig. Uiteindelik word jy nog steeds net stof, as, niks. Jy keer terug na die aarde toe, en die gees, die ruach, gaan terug na God toe. Ons gaan nou kyk, wat is daai? Weet jy, as die PowerPoint van vooraf begin, gaan hy weer werk? Ja, anders gaan die ding die hele tyd na aandag aftrek, dat jy nie kan net gaan, wanneer ek wil jy nie gaan nie. Wat is hierdie gees, hierdie ruach? Ons moet gaan, om dit te beantwoord, moet ons gaan na die eerste mens se skepping toe. En ons lees daarvan in Genesis 2 vers 7. Ons het maandag aan 'n bietjie gepraat oor daai skepping van die eerste mens. Die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde, en in sy neus en hoor hoe word hy beskryf, die asem van die lewe, wat is die Hebreëse woord? Ruach, geblaas, en so het die mens 'n lewende siel geword. So hier gee die vertalers om 'n ander woord. Hulle sê dit is nou asem. En Prediker sê hulle gees, maar dis dieselfde Hebreëse woord. En wanneer die mens uit stof uitgeformeer word, en God blaas die asem van die lewe, die ruach, binne in hom in, kry die mens 'n siel. Nee, wat sê die teks? Die mens word 'n siel. Hy word in wese 'n siel. Hy het nie 'n siel ontvang nie. 'n Siel is nie iets wat apart bestaan
weg van jou menswees af nie. Jy wat hier vanaand sit en lewe, volgens die Bybel is jy 'n siel. Want jy's vlees en jy die asem van die lewe, jy haal vanaand asem, jy lewe, so jy is 'n siel. As jy by 'n vertrek instap en daar staan, daar's niemand daar nie, dan sê jy, hier's geen siel hier nie. Dit beteken nie, hier's niemand wat hierin ronddwaal in die lug nie, dit beteken hier's nie mense nie. Job beskryf dit soos volg, my asem is nog heeltemal in my, die lewensasem van God is in my neus. Dis om te sê, ek lewe nog. Die woord wat Job gebruik is ruach. So met ander woorde, die ruach wat God gee, wat prediker sê teruggaan na hom toe, is jou vermoë om te kan lewe. Is ek beskryf dit as die lewensgewende krag wat van God afkom. Dis wat jou en my aan die lewe hou. Die feit dat God dit vir ons moontlik maak om te leef. So wanneer die mens sterf, bly hierdie liggaam, hy gaan verlore. God vat sy lewensasem, vat God terug. En dis die einde van jou bestaan hier op aarde. Dit so 'n bietjie verbygaan. Hier is 'n goeie beskrywing van dit, 'n uiteensetting. As ons stof het en die gees kom by dit, die ruach, die asem, dan het ons 'n lewende siel. Ander woorde, as ons die elemente het van hierdie aarde en ons gee dit asem, dan is daar 'n lewende wese. As ons die stof vat en ons neem die gees weg, die asem, die vermoë om te kan asemhaal, wat het jy wat oorbly? 'n lijk. Met 'n dooie mens. 'n lijk is nog steeds stof. Maar hy het nie meer asem, lewensasem in hom nie. Dit het weggegaan. So as jy die elemente van hierdie aarde vat en jy haal die asem uit dit uit, dan het jy 'n lijk. Dit sê die Here God het die mens geformeer uit die stof van die aarde, in sy neus die asem van die lewe geblaas, en so het die mens 'n lewende siel geword. Ek moet dit beklemtoon, 'n mens kry nie 'n siel nie. Jy het nie 'n siel nie, jy is 'n siel. En die feit dat jy 'n siel is, bestaan uit twee elemente. En dit is dat jy 'n liggaam het, en dat God vir jou die vermoë gee om te kan lewe. Nou, 'n baie interessante boek wat ek ontdek het in 'n boekwinkel, is die boek getiteld Ontdek die boodskap van die Nuwe Testament. En hierdie boek is geskryf deur twee baie prominente teoloë, Jan van der Walt en François Tolmie. Nou, het julle al gehoor van daai name? Enigiemand gehoor van daai name? As ek vir julle die volgende sê, die boodskap Bybel. Julle al gehoor daarvan? Jan van der Walt is die hoofbydraer vir die boodskap. Okay. So hy kom uit 'n geloofsgemeenskap uit, wat tradisioneel 'n siening het van die dood, wat die volgende sê. Hy kom uit die NG Kerk uit. Jan van der Walt. François Tolmie kom uit die gereformeerde kerk uit. Hulle is die skrywers van hierdie boek. Tradisioneel leer hierdie kerke, as 'n mens doodgaan, dan gaan jou siel uit jou liggaam uit, en jou siel gaan leef verder by God. Dit is die tradisionele lering van die dood. Jan van der Walt en François Tolmie sê, skrywers van die Nuwe Testament is nie so sterk beïnvloed deur Griekse filosofie nie. Die Grieke sou sê, die mens het 'n siel. Die Bybelskrywers het geglo, die mens is 'n siel. Dan gaan hy verder. Wat het hulle bedoel met 'n siel? Hy sê, met 'n siel bedoel die Bybelskrywers nie 'n wit wasempie wat binne in ons liggame rondhang tot ons doodgaan en dan elders anders voortleef nie. Met ander woorde, die Bybelskrywers beskryf nie 'n siel as iets wat onafhanklik van ons lewe is nie.
Inteendeel, met 'n siel bedoel hulle net dat die mens 'n lewende wese is. Die idee dat die mens 'n aparte siel het, kom van Griekse filosofie af. Kom van heidense filosofie af. Dit was nooit die Bybelskrywers se oorspronklike idee oor die mens se samestelling nie. Ons sien dit van Genesis af, ons sien dit in die Psalms, ons gaan nou na 1 of 2 tekste kyk, ons sien dit in Prediker, ons sien dit in die Nuwe Testament. Die siel is wie jy is, nie wat jy het nie. So die beste manier vir my om dit te verstaan, wie ek is, in terme van my samestelling, in terme van my bestaan, is om dit te vergelyk met 'n gloeilamp. Daardie gloeilamp is 'n gloeilamp. Niks kan dit verander nie. Al is die gloeilamp afgesit, is hy nog steeds 'n gloeilamp. Maar wanneer kry daardie gloeilamp lig? Wanneer jy 'n stroombaan deur hom sit, wanneer jy krag in hom insit, dan kry hy lig. Dan kom hy tot lewe, dan doen hy wat hy moet doen. 'n Oomblik wat jy die krag afsit, wat in die gloeilamp, hy gaan dood. Hy het nie meer krag nie. Is die gloeilamp, gaan die gloeilamp se krag ergens, hang dit ergens rond? Nee, dis net weg. Gaan weer daar waar dit vandaan kom. Met ander woorde, ek is soos daai gloeilamp, hierdie liggaam is soos die gloeilamp. Die asem wat God my gee, is elektrisiteit wat my laat lewe. Wanneer ek sterf, gaan daardie asem terug na God. En ek hou op bestaan. Nou dit klink baie pessimisties. As jy, ons gaan later in die lesing vinnig aan raak, maar as jy regtig die goeie nuus wil hoor, môre aand se lesing vir jou. Want jy hou op bestaan die dag wat jy dood word. Maar is nie die einde van die verhaal nie. Die mens as 'n lewende wese hou op bestaan. Hy gee sy bewustheid oor wanneer hy sterf. Daar's geen bewustheid by 'n dooie mens. En die Bybel leer vir ons, vertrou nie op prinse by die mensekind by wie geen heil is nie. Sy gees gaan uit, hy keer terug na sy aarde toe. Op daardie dag is dit met sy planne gedaan. Die mens het nie die vermoë om vir jou te kan doen wat God vir jou kan doen nie, want 'n mens, ongeag wat sy status of posisie in die samelewing is net so sterflik soos jy. Ons moet ons hoop op die Here plaas. Job praat van waar gaan hy heen wanneer hy sterf. Hy sê as ek my hoop op die doderyk as my huis maak. Met ander woorde, wanneer ek sterf, gaan ek na 'n plek toe wat die doderyk genoem word. Hy sê nie as ek my hoop op die hemel plaas die oomblik as ek sterf nie. Job se perspektief op die dood is, as ek sterf, gaan ek na die dood toe. Na die doderyk toe. Prediker 9 vers 5. Want die lewendes weet dat hulle moet sterwe. Maar die dooies, hoe ons kyk, weet glad niks nie. Dooies het geen bewustheid nie. Hulle weet nie wat om hulle aangaan nie. Hulle weet nie wat op aarde aangaan nie. Hulle weet niks. Jy en ek weet seker goed. Dooies weet niks nie. Job sê, sy kinders kom in eer, maar 'n dooie gewaar dit nie. Hulle word gering, maar hy let nie op hulle nie. Met ander woorde, 'n dooie weet nie eers wat met sy geliefdes hier op aarde gebeur nie. En is dit nie die beste manier nie? Is dit nie die mees vertroostendste boodskap van die dood nie? Want as ek dink aan Donovan, my klein boetiekie, en ek dink aan al die seer en probleme en dinge wat ek in my familie in die laaste 3 jaar en waarskynlik nog in die res van ons lewens gaan moet deurgaan. Wat se tipe hemel sal dit wees as hy 'n volkomme bewustheid het van wat ons hier deurgaan hier op aarde?
Dit sal nie 'n plek wees van vreugde en blydskap nie. Een van die mees vertroostendste waarhede in God se woord is, dat wanneer 'n mens sterf, rus hy, soos asof hy slaap. Die profeet Nathan kom by koning Dawid. En Nathan het vir Dawid partykeer maar ongemaklike boodskappe gegee. Maar hy kom by Dawid en hy sê, as jou dae vol is, en jy met jou vaders ontslaap het, sal ek jou nakomeling wat uit jou liggaam sal voortkom laat optree en sy koningskap bevestig. Ander woorde, as jy gaan slaap het, gaan die een wat na jou kom koning word. Die Bybel vergelyk die dood met 'n slaap. En een van die kragtigste beskrywings van daardie slaap is Jesus self, Jesus se woorde self. Ek is verskriklik lief vir Johannes 11, die hoofstuk van Johannes 11. Ek het dit al by hoeveel begrafnisse gebruik om te preek. Jesus se goeie vriend, Lazarus, sterf. Jesus skryf die nuus vooraf dat Lazarus siek is. Maar hy gaan nie. Hy hou terug. En toe hy die nuus kry dat Lazarus is dood, toe besluit hy om te gaan. Maar hoor wat sê hy vir sy disippels. Hy het dit gespreek en vir hulle gesê, Lazarus ons vriend slaap, maar ek gaan om hom wakker te maak. Nou die disippels natuurlik het toe by hulle self gedink, as hy slaap, sal hy mos gesond word, want 'n mens wat rus word gesond. En hulle sê dit vir Jesus, Here, as hy slaap sal hy gesond word, maar Jesus sê dit toe reguit vir hulle. Jesus het gespreek van sy dood, terwyl hulle gedink het dat hy van die rus van die slaap spreek, en toe sê Jesus vir hulle ronduit, Lazarus is dood. Maar hoe beskryf Jesus daardie dood? Lazarus slaap. Nou, hoe ek dit vir myself laat sin maak, hoe lyk hierdie slaap, is narkose. Van julle al narkose gehad? Dis 'n vreemde ervaring, né? Dis 'n baie vreemde gevoel om narkose te kry. Jy raak aan die slaap, en jy raak onnatuurlik aan die slaap. Jy is nog een oomblik bewus, en die volgende oomblik is jy net weg. Woef. En dan word jy wakker. En weet jy hoeveel tyd het verbygegaan in die tyd wat jy narkose gehad het? Niks, jy weet nie. Dit kan 20 minute wees, of dit kan 4 ure wees, of dit kan 8 ure wees. Jy weet nie hoe lank het jy geslaap het. Weet jy enigiets wat met jou gebeur het terwyl jy narkose gehad het? Niks, hulle kon met jou gemaak het, net wat hulle wou. En jy sal nie wakker word nie. Totdat iemand anders jou begin vertel. Dis hoe lank jy onder narkose was, dis wat ons met jou gedoen het, sal jy nooit weet wat met jou gebeur het terwyl jy onder narkose was. 'n Dokter het dit eendag vir my so verduidelik. 'n Dokter wat baie assisteer in teater. Sy sê narkotiseers begin jou liggaam afskakel. Hulle begin jou as te ware doodmaak. So hulle begin jou liggaam, jou brein, alles begin hulle afskakel en dan hou hulle jou. Ek hoop nie is iemand wat hierdie week teater toe gaan. En dan hou hulle jou net genoeg van die lewe dat hulle jou weer daar kan wakker maak. Dis 'n angswekkende ervaring, gedagte, hè? Maar dis presies wat die dood is. Is 'n totale onbewustheid van wat om jou aangaan. Jy het nie 'n sekondêre belewenis ergens anders wanneer jy hier dood is nie. En ek betwyfel nie dat daar mense is wat al een of ander bonatuurlike ervarings gehad het nie, en baie van dit kan ek nie verduidelik nie, maar ek weet ook dat 'n mens se verstand met jou baie interessante speletjies kan speel. Maar wat die Bybel leer, is dat 'n mens het geen bewustheid nie. Jy slaap. Een van Lazarus se susters kom sê vir Jesus, Here, as U hier gewees het, sou my broer
nie gesterf het nie. En sy was reg. Want as Jesus daar was, sou hy hom gesond gemaak het, voor hy gesterf het. Maar Jesus gee vir haar daardie kragtige, bemoedigende boodskap, wanneer sy vir hom vra, as u hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. En Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Maar Martha is ingelig oor wat gebeur wanneer 'n mens doodgaan. En daarom sê sy vir Jesus, ek weet dat hy sal opstaan. In die opstanding in die laaste dag. Ander woorde, ek weet, daar kom ergens 'n dag wanneer my broer weer sal leef, en dit is wanneer die opstanding uit die dood uit plaasvind. Waarskynlik het Martha al vir Jesus gehoor preek oor die dood. Sy weet, die Joodse siening van die dood, ten minste in Jesus se tyd, is oorweldigend, dat 'n mens het geen bewustheid wanneer jy sterf nie. Jesus maak hierdie stelling. Hy sê, moenie julle hieroor verwonder nie, want daar kom 'n uur, wanneer almal wat in die grafte is, sy stem sal hoor en sal uitgaan. Martha verwys na daardie dag toe. In haar hartseer sê Jesus, jou broer sal weer leef. Sy sê, Here, ek weet hy sal leef, wanneer daar daardie uur kom, waarvan jy al voorheen gepraat het. Die uur wanneer almal wat uit die grafte is, uit die grafte uit sal uitgaan. En dan kom Jesus by Lazarus se graf. Hy sê, vat my graf toe. En wanneer hy by die graf kom, dan sê hy vir hulle, maak die graf oop. Nou Lazarus is teen hierdie tyd al 'n paar dae dood. Lazarus is teen hierdie tyd al 'n paar dae oorlede. Nou, ons moet mooi verstaan dat die dood in antieke tye het baie anders gelyk as die dood vandag. Ons in ons kultuur en in ons samelewing kontrakteer die hantering van die dood uit. Ons betaal ander mense om die dood vir ons te hanteer. Nee? So ons het begrafenisondernemers en ons het plekke wat verrassings doen, hulle hanteer die dood vir ons. Dis hoe ons dit vandag hanteer. In die Bybelse tyd het die familie self daardie liggaam gevat. Hulle het die liggaam in sy doeke toegedraai. Hulle het die liggaam gedra tot by die graf. Hulle het hom in die graf gesit. Hulle het die graf toegemaak. Hulle was self betrokke. En daar was nie die hantering van die dood soos ons dit vandag het, wat 'n paar dae gevat het nie. Dit moes nou gebeur. Want die antieke wêreld van Jesus se tyd is warm. Die omgewing is woestyn. Dis warm. En 'n liggaam begin vinnig ryk in die hitte. En hierdie mense is vinnig met Lazarus in die graf. En 3 dae, 4 dae later kom Jesus daaraan en sê, maak oop. En hoor wat sê hulle, Here, hy ryk al. Hy is al 4 dae dood, ons kan nie daai graf oopmaak nie. Maar nog steeds is hulle gehoorsaam aan Jesus wanneer hy sê, maak oop die graf. En Jesus doen hierdie ongelooflike wonderwerk. Dit is die draaipunt van sy aardse bediening. Vandat hy dit gedoen het, wil die Fariseërs dit is wat gemaak het dat hy doodgemaak word. Uit die Fariseërs se perspektief uit. Jesus roep Lazarus uit die graf uit. Hy wek iemand uit die dood uit op wat al 4 dae dood is. En hier kom Lazarus uitgestap. En ons lees nêrens in kerkgeskiedenis of in die Bybel dat Lazarus vir hulle enige iets vertel van hoe wonderlik die hemel was, of hoe erg die hel was, of wat hy 'n bewustheid gehad het van enige plek waar hy was. Want Lazarus was dood. Job sê, as u sou roep, en hy praat van uit die graf uit, sou ek antwoord. Net soos wat Lazarus daardie roepstem gehoor het, en hy kon reageer uit die dood uit, en ek wil vanaand vir sê, ongeag waar 'n liggaam in hierdie stofwordproses is, dit maak nie eintlik aan God saak nie. Want hy is die skepper God. Hy kan 'n liggaam weer terug aan mekaar sit, uit as uit stof uit enigiets uit. God se stem dring die doderyk uit.
En as iemand wat so 'n interessante stelling maak en ek het dit nog nie, dis nie in die Bybel nie. Moet my nie aanhaal en sê ek het gesê dit staan in die Bybel nie. Dis maar net 'n interessante idee dat toe Jesus vir Lazarus opwek, toe roep hy hom by die naam. Hy sê Lazarus kom uit. En iemand skryf daaroor en sê dit is goed dat Jesus Lazarus by die naam geroep het, want as hy net gesê het kom uit, het al die grafte oopgegaan en almal het uitgekom. Want wanneer Jesus praat, spreek hy lewe. Hy spreek lewe in die doderyk in. En ons kan dit antwoord. Nou een prominente kerkgeskiedkundige, of nie geskiedkundige nie, figuur in kerkgeskiedenis, is Martin Luther. Ons as protestante, ons as hervormers, ons het gisterand baie gesels oor Martin Luther, die hervorming, protestantisme, waar ons vandaan kom, die wegbreek van rooms-katholieke tradisies af. So ons het baie belang by Martin Luther. Het hy alles reg gehad? Nee, hy het nie. Hy het verskeie dinge gehad wat hy nog dalk sou kon leer as hy langer geleef het. Geen mens kan in een leeftyd die totale Bybelse waarheid ontdek deur net Bybelstudie te doen nie. Ons is bevoorreg dat ons mekaar kan leer, dat ons Bybels in ons taal het, dat ons vinniger hierdie dinge kan leer. Martin Luther is die pionier van Bybelstudie vir hervormers. So dit is belangrik vir ons om te vra, wat het Martin Luther gedink en geglo oor die dood? Hoor wat sê hy, wanneer hy praat oor die dood. Hy skryf in 'n boek, The Christian Hope, skryf hy, "We shall sleep until he comes, and knocks on the little grave," en sê Dr. Martin, ek dink nie die Here gaan hom op sy titel doen nie. Maar hy was nogal gestel op sy titel. Dr. Martin, get up, and then I shall rise in a moment, and be happy with him forever. Martin Luther se perspektief op die dood was deur een van die vaders van hervorming, een van die stigters van die rede dat jy en ek vandag hier sit. Sy idee was dat ek slaap. Ek slaap in 'n graf. Hy skryf in 'n kommentaar wat hy skryf getiteld Lectures on Ecclesiastes, leringe op Prediker. In volume 15 skryf hy die volgende: Solomon judges that the dead are asleep and feel nothing at all. For the dead lie there, counting neither days nor years, but when they are raised, it will seem to them that they have only slept a moment. Dit is wat in die dood gebeur. Ons raak aan die slaap, en die tydsduur wat jy en ek dood is, weet ons nie. Ons het geen bewustheid nie. Ons het nie ergens 'n siel wat ergens verder in tyd voortleef nie. Ons raak aan die slaap, en die volgende oomblik, die volgende ding wat jy hoor, is Jesus wat jou roep om wakker te word. En jy weet nie hoe lank jy in die toestand van dood was nie. Hoe ongelooflik is die hoop van 'n Christen lewe, dat daar lewe na die dood is. Hoor mooi wat ek sê. Daar's lewe na die dood. Daar's nie lewe in die dood nie. Anders lieg die Bybel. Want Romeine 6 sê die loon van die sonde is die dood. Maar wat is die alternatief? Die genadegawe van God is die ewige lewe. Dis die twee opsies, die dood of die ewige lewe. Die teks sê nie die loon van die sonde is die ewige lewe ergens in 'n ewig brandende hel nie. Môre aand kyk ons daarna. Die teks sê die loon van die sonde is die dood. Die ewige lewe is aan die ander kant. Lewe word gevind waar Jesus is. In die ou katakombes, die ou Romeinse katakombes in Rome, is daar inskrywings op van die grafte gemaak. En latere opgrawings oor hierdie grafte het dit oopgemaak en mense het gaan lees wat is op hierdie grafte geskryf. En die Christene het hierdie begrafnisse waargeneem. Daar was op 'n stadium 'n groot
plaag wat omgegaan het, en ons lees daarvan in verskeie antieke geskiedkundige geskrifte, het 'n plaag amper soos wat ons ken as die swart plaag, die swart dood, het daar in die vroeë Christen eras ook so plaag omgegaan. En dan lees ons dat al die heidene het gevlug uit hierdie groot stede uit. Weet jy wie bly agter? Die Christene. Nie omdat hulle nie geraak word deur hierdie plaag nie. Hulle bly agter om die siekes te versorg. En van daardie Christene gaan dood as gevolg van hulle interaksie met hierdie siekes. Maar hulle begrawe die dooies. En hulle skryf op daardie grafte van die sogenaamde ongelowiges. Goodbye for all eternity. Goodbye forever. En tog is daar ander grafte waarvan daar ook opgrawings gevind is, waarop die volgende geskrifte staan: Goodbye until we meet again. Goodbye until the morning. Daar is in die Christen hart 'n hoop dat selfs al kom die dood, is dit nie die einde van die verhaal nie. Daar is lewe na die dood. Paulus skryf aan die kerk in Thessalonika, en hierdie vraagstuk oor die dood het daar ook opgekom. En Paulus skryf vir hulle, hy sê, maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie. Met ander woorde, ek wil nie hê dat julle nie moet weet wat gebeur met mense as hulle doodgaan nie. Sodat julle nie treur soos ander wat geen hoop het nie. Daardie teks gaan nie verder in hierdie lesing nie, maar hy gaan verder in môre aand se. As jy wil weet, waar lê die hoop? Waar lê die hoop in hierdie dood? Môre aand is die antwoord. Ek wil net iets 'n opmerking maak oor wat Paulus sê. Hy sê, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Sê Paulus, ons mag nie treur nie. Nee. Treur is deel van die natuurlike rouproses wat 'n mens deurgaan wanneer jy 'n geliefde verloor. Maar ons kan treur soos iemand wat hoop het. Want ons weet dat hierdie gebeurtenis is nie die laaste gebeurtenis, die finale sê nie. Die dood het nie die finale sê nie. En waar lê daardie hoop wat ons het? Dit lê nie in die kamers of in die karavaantjies van waarsêers en mense wat dooie geeste oproep en mense wat jou wil konnekteer met jou dooie geliefdes nie. Dis nie waar die hoop lê nie. Die hoop lê in Jesus Christus, die een wat vir Lazarus gesê het, kom uit. Dis Jesus wat sê in hierdie selfde Johannes 11, wanneer hy interaksie het met Maria en Martha oor hulle broer se afsterwe, wanneer hy vir hulle sê, ek is die opstanding en die lewe. En wie in my glo, sal lewe al het hy ook gesterwe. Daar is lewe na die dood, na die afsterwe, vir hulle wat in Christus glo. Paulus skryf in 1 Korintiërs 15, maar nou, Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap het. Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word. Elkeen volgens sy eie orde. As eersteling Christus en daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Almal gaan sterf. Adam was die eerste mens wat die dood in hierdie wêreld ingebring het. Sy seun is die eerste mens wat dood gaan. Maar as gevolg van Adam wat die dood kom bekendstel het, en ons het nou nie daaroor gepraat, wie se skuld is dit dat daar so baie probleme op aarde is? Is dit Eva se skuld? Nie helemaal. Dis Adam se skuld. Die Bybel koppel die rede vir sonde aan Adam. Van Adam af sterf elke liewe mens nog. Maar daar kom 'n tweede Adam, waarvan Romeine praat. En hierdie tweede Adam kom stel die nuwe lewe bekend.
En hy staan uit die dood uit op. Hy bring oorwinning oor die dood. Paulus sê, ek deel julle 'n verborgenheid mee. Ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word in 'n oomblik, in 'n oogwink, by die laaste bassein. Dis wanneer die verandering plaasvind. Dis wanneer ons lewe kry, want die bassein sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word en ons sal verander word. En dan sê hy, want hierdie verganklikheid moet met onverganklikheid bekleed word en hierdie sterflikheid moet met onsterflikheid bekleed word. Wanneer kry jy en ek die geskenk van onsterflikheid? Nie as ons doodgaan nie. Ons het nou net dood gegaan, hoe kan ons onsterflik wees? Jy en ek kry die geskenk van onsterflikheid by die laaste bassein, wanneer die dode opgewek word. Die Bybel leer, dit is wanneer onsterflikheid weer vir die mens gegee word, wanneer God weer 'n nuwe liggaam maak, en dit is 'n liggaamlike opstanding, net so terloops vanmôre aand, Jesus Christus het liggaamlik opgestaan, en ons gaan opstaan soos hy opgestaan het. En dan gee hy weer die asem van die lewe vir daardie nuwe liggaam. En hierdie keer onsterflik, want daar is nie weer sonde wat dit kom beïnvloed nie. Paulus sê vir die kerk in Filippi, ons burgerskap is in die hemel, van waar ons die verlosser verwag, die Here Jesus Christus, wat ons vernederde liggaam van gedaante sal verander, om gelykvormig te wees met sy verheerlikte liggaam. En as hierdie twee tekste in 1 Korintiërs 15 en in Filippense 3 bymekaar sit, is die boodskap eenvoudig van Paulus. Ons slaap in die graf, in die doderyk, tot Jesus kom. En dan word ons opgewek met nuwe liggame, wat soos Christus se liggaam is. Nie dat ons God is soos Christus God is nie, dat ons 'n verheerlikte liggaam het, een wat nie meer ondergeskik is aan doodgaan nie. Dan kry ons onsterflikheid. Dawid sê, ek sal versadig word met u beeld, as ek wakker word. Wakker word uit wat uit? Wakker word uit die dood uit. Ek sal tevrede wees, ek sal geluk hê, ek sal vol wees van u, wanneer ek u sien, wanneer ek wakker word. Hier gaan daardie teks aan. Ons het begin met die teks wat Paulus sê, broers, ek wil nie hê julle moet onkundig wees tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos hulle wat geen hoop het nie. Hier gaan hy verder, want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Wat hy eintlik sê is, niemand sal enigiemand voorgaan nie. Ons almal gaan gelyk daar wees. Want die Here self sal van die hemel neerdal, met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel, met die geklank van die bassein van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Hier is 'n opstanding wat plaasvind. Wanneer gebeur daai opstanding? Met die wederkoms. Is enigiemand 'n ander een voor? Nee. En wat dan? Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En dan sê hy, en so op hierdie manier sal ons altyd by die Here wees. Vriende, daar's geen ander manier hoe jy en ek ooit vir altyd by die Here gaan wees as Paulus se beskrywing nie. Dis die manier hoe ons vir altyd by die Here gaan wees. Wanneer hy met die wederkoms kom en die van sy kinders wat nog in lewe is, saam met hom neem, en die van sy kinders wat in hulle grafte is, uit daardie grafte uitroep. En dis hoe ons vir altyd by die Here gaan wees. En dis bemoedigende woorde. Dit is daar dieselfde bemoedigende woorde wat Lazarus uit sy graf uitgeroep het.
Lazarus kom uit. Wat maak hierdie moontlik? Al wat dit moontlik maak, is dat Jesus Christus die dood oorwin het, en laat hy uit die dood uit opgestaan het. Hoe maak ek hierdie myne? Is jy bang vir doodgaan? Almal is 'n bietjie. Dis hoekom ons nog hier is. Want ons het 'n natuurlike reaksie om onsself te verdedig teen gevaar, teen dinge wat ons kan doodmaak. Maar as jy in jou siel bang vir doodgaan, jy hoef nie te wees nie. Want die dood is as te ware net 'n pause, as jy aan Christus behoort. In Johannes 5 sê hy wat die Seun het die lewe. Wie die Seun van God nie, het nie die lewe nie. Jou en my krag oor die dood, oor die vrees van die dood, lê in niks anders as daarin dat ons Jesus Christus kan aanneem nie. 1 Korintiërs 15 vers 57 sê, maar God sy dank wat ons die oorwinning gee. Die hele 1 Korintiërs 15 gaan oor die dood. Wat ons die oorwinning gee, die oorwinning oor wat? Oor die dood. En hoe kry ons daardie oorwinning? Deur ons Here Jesus Christus. Jesus, wanneer hy kom, bring die geskenk van onsterflikheid, van nuwe skepping, van nuwe lewe met hom saam. En die dooies sal nuwe liggame kry, onverganklike liggame, onsterflike liggame, want God gaan weer die asem van die lewe, die roog vir hulle gee. Die mens sal weer 'n lewende siel word, soos Adam een geword het, voor sonde nog. En wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid bekleed is, en die sterflike met onsterflikheid, dan sal vervul word, wat die woord wat geskrywe is, daai woord is, moet woord wees, 2 o's. Die dood is verslind in die oorwinning. Wanneer Christus kom en vir hierdie mense 'n nuwe liggaam gee, 'n liggaam wat die onsterflike asem van die lewe het, die nuwe roog, 'n nuwe liggaam met nuwe asem, dan is die dood verslind in oorwinning. In wie se oorwinning? Die oorwinning van Jesus Christus. Want hy het die graf oorwin. Die mense die grootste geskenk gekry. Die geskenk van die ewige lewe. Maar daardie ewige lewe is nie soos wat vir ons vertel word nie. Want jy sien die eerste leuen wat Satan vertel. Toe Eva vir hom sê, God het gesê ons mag nie van hierdie boom eet nie, want dan sal ons sterf. Toe sê Satan vir haar, julle sal gewis nie sterwe nie. Julle besit in julle self die vermoë om vir altyd onsterflik te wees. En vandag nog is dit die groot leuen wat Satan vertel en wat die Christendom, soos gisteraand se 6-been spinnekop, ingesluk het en gesê het, dit klink vir ons mooi, dis 'n idee wat uit Griekse filosofie uitkom. Dit kom nie uit die Bybel uit nie. Die Bybel sê die siel wat sondig moet sterwe. 'n Siel gaan dood. Want 'n siel is 'n mens. En ons almal is sondaars en ons almal moet sterf. Maar dit is nie die einde van die verhaal nie, want selfs sondaars wat sterf, kan in Christus sterf en hulle het die hoop op 'n opstandingsmôre. Want Jesus leef. En hy het die dood oorwin. Die bekende lied, koortjie wat ons graag sing by jeugbyeenkomste vir kinders, sê, because he lives, I can face tomorrow.
Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future. And life is worth the living, just because He lives. My liewe vriende, dalk sit jy vanaand hier en is bietjie uit jou skoene uitgeslaan deur dit wat jy gehoor het oor die dood. Is dalk die eerste keer wat jy dit so hoor. Ek het by baie begrafnisse al gesit en die gehoor. Ek het baie begrafnisse waargeneem al. Ek het begin al 'n idee kry wat ek vir 'n werk doen. Ek het my nou die aand gevra. Ja, maar ek sal mooi rand hier wees om te Maar wat sal jy weet? Maar ek het by baie begrafnisse gesit in die gehoor en dan hoor ek die woorde. God het sy mooiste blommetjie kom pluk. God het sy mooiste engeltjie kom haal. En dan kyk ek na daardie mense wat daar sit, wat stikkend gebroken is en ek dink, wat moet hulle van daardie God dink? Wat hulle geliefde kom haal, omdat hy 'n mooi blommetjie is, of sy 'n mooi blommetjie is, en hulle moet met die stikkendheid agterbly. Dis nie die God wat ek aanbid nie. Die dood is die werk van sonde. Die dood is die werk van Satan. Dis nie God se plan nie. Hy kom haal nie mense omdat hulle mooi blommetjies of engeltjies is nie. Dis nie sy plan dat die mens ooit moes sterf nie. Dit is sonde wat dit kom bekendstel het. En God sê, ek het die oplossing, ek het die medisyne vir die dood. Die medisyne is, ek gaan self sterf, ek gaan die dood oorwin, ek gaan uit die dood uit opstaan, om seker te maak, dat daar 'n opstandingshoop is vir ook my kinders. Ek gaan weer kom, om hulle te kom haal, selfs die wat al gesterf het. Soos ek sê, jy mag dalk vandag hier sit en nie mooi weet wat om te dink van hierdie lesing nie. Hier's 'n boekie, dat jy weer kan deurgaan, gedagtes oor die dood. As jy gisteraand se boekie gemis het, hoekom ek 'n Sabbat onderhoudende Christen is, dink daar is nog van hulle ergens. Nog een van. Okay. Hier's 'n boekie gedagtes oor die dood. Eenvoudig uiteengesit. Die skrywer hanteer ook so 'n bietjie van die moeilike tekste oor die dood. Maar 'n boekie of 'n lesing gaan nie vir jou vertroosting bring as jy seer het. Die enigste een wat vir jou kan troos in jou rou en in jou seer is Jesus Christus. Openbaring sê hy hou die sleutels van die doderyk in sy hand. Hy is die een wat dit kan oopsluit. Hy is die een wat lewe kan gee waar Satan kom verwoesting saai. As jy 'n geliefde het wat gesterf het, wil ek vanaand vir jou sê, so moeilik as wat dit kan wees, lê jou hoop nie daarin om te dink, my ma, of my pa, of my boetie, of my sussie, of my kind, of my vriend, of my man, of my vrou, of wie ook al, sit nou in die hemel en is tevrede op Jesus se skoot nie. Want dis nie wat die Bybel leer nie. Jou hoop lê daarin, dat jou geliefde rus in die doderyk, onbewus van al die seer, onbewus van al die trauma, onbewus van al die probleme wat op hierdie wêreld aan die gang is, en daai persoon rus en wag vir Jesus om te kom. En dit gee vir my 'n toekomshoop vir die wederkoms. Want daar's mense met wie ek wil verenig word. Wat ek vir wil sien. Wat ek saam die ewigheid wil ingaan. Ek glo dat daar absolute hoop is in die grootste chaos wat kan gebeur, die dood. En nie jy of ek weet of ons môre aand hier sal wees nie. Ons leef ons lewens asof dit vanselfsprekend is.
dat ons maar net weer môre aand hier sal wees. Maar ons weet nie of ons sal wees nie. Want die lewe is so vlietend. Dawid sê dit is soos die kant van 'n hand, noem hy dit. Dit is soos hierdie stukkie van 'n mens se hand. Dit is net so verby. Maar wat ook al met my gebeur, as ek die dood moet ingaan vanaand of môre of oor 10 of 20 40 jaar, doen ek dit met die wete dat ek gaan in Christus rus, want ek het hom aangeneem as my verlosser, en dat daar vir my 'n toekomshoop is, te midde van die chaos wat die dood veroorsaak. As jy vra het oor vanaand se lesing, hou hulle so 'n bietjie vas. Môre aand sal ek seker maak die PowerPoint werk mooi saam. Trek nie my aandag af om te sukkel of te koördineer nie. Ek sal 'n HDMI-kabel saamwerk. Hou net daai vrae so 'n bietjie vas. Môre aand mag jy dalk baie antwoorde kry wat vanaand vir jou onseker voel. Kom ons bid saam. Here, die beloftes in u woord is ewig en is vas en is betroubaar. En ons kan ons by daardie beloftes skaar. En as u beloof het dat u met die geklank van die laaste bassein wanneer die grafte open, wanneer u weer op die wolke kom, ons sterflike liggame sal opwerk om onsterflik te wees. As u beloof het dat u die grafte sal oopmaak, sodat die wat in u gesterf het kan opstaan, dan glo ons dit. En Here, u mag dalk iemand wees wat vanaand geskit is met die boodskap wat hulle gehoor het. Dis nie my boodskap nie, Here, dit is nie enige van ons wat hier sit se boodskap nie, dis u woord. Dis u woord wat die getuienis gee van die dood en van die hoop wat daar in die dood is. Spreek met die harte wat dalk vanaand onseker, bang, dalk selfs kwaad voel. Gee kalmte. Here, as hier mense sit wat deur die seer van 'n rou, deur die seer van treur gaan, vra ons dat u asseblief die vertroosting in hulle lewens sal wees wat hulle nodig het. Dat u sal kalm maak, dat u sal troos met die hoop dat hierdie was nie die einde nie. Dit mag dalk vir ons finaal voel, dit mag dalk vir ons in ons menslike belewenis soos die einde voel, soos 'n finaliteit voel, maar vir u is die dood maar net 'n slaap. En u maak hulle wat gaan slaap het, glo ons binnekort weer wakker. En dit is my gebed, Here, dat u saam met elke een van ons sal gaan, terwyl ons verwerk wat ons gehoor het, dat ons dit ons eie sal maak, dat ons self sal gaan soek in u woord vir die waarheid. Dankie vir die kos wat vir ons voorberei is. Ons bid asseblief u beskerming vanaand oor ons, en ons vra dit in Jesus se naam. Amen.